Familie, is regtig lekker om samen met julle te wees vanochtend en is my voorreg om die Here se woord te bedienen en die teenwoordigheid van die Here te ervaar en te weet dat die Here ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie, maar dat die Here een baie spesifieke woord vir elkeen van ons het vanochtend in die plek. En ek hou so baie van die woord wat Dawie gebruik het toe hy net opkom op die platform, het hy gesê, jy weet die Here wil ons activeer. En dit is precies wat ek glo die Here gaan doen vandaag in elkeen van ons wat hier sit. En jy weet, as die mens naar die Here kyk, is daar altijd iets niets om te zien. Want die Here is groot. En die Here is baie groter as wat ons ooit kan onszelf verbeel. Maak nie saak hoe groot jou drome is oor die Here en hoe jy die Here sien vandaag nie. Die Here is nog steeds dit maal ewigheid groter as wat jy die Here vandag sien en beleef in jou lewe. So die Here wil graag hê ons moet so diep as moontlik in hom indruk en soveel as moontlik uit hom uittrek en soveel as moontlik in ons insit sodat ons kan groei van heerlikheid tot heerlikheid. En vanochtend is ek baie opgewonde om net te ervaar soos ek hier staan hoe die Here al klaar met mense se harte werk. En mense se oë begin oopmaak in die gees. En mense se ore begin open in die gees om te hoor wat die hemele sê. Want daar is baie geraas daar buiten. Maar daar is een sekere klank wat die hemele vrystel. Wat hy wil hê ons moet intune. Ons selfs soos 'n radio in die frekwensie inkry, sodat ons alles kan hoor wat die hemele sê. En nie wat die regering sê, nie wat die ekonomie sê, nie wat die omstandighede sê, en nie wat my buurman sê nie, maar wat sê die Here vir my vandag. En dit is die plek waar die Here sy kinders en sy lichaam bring vandag. En ek is opgewonde nou oor, ek wil nie begin preek voordat ek begin bid nie. Maar prys die Here, jy weet, ek is altyd gereed om die woord te bring. Ek is nie een van die pastore wat in rituele verval nie, want ek is net vloeiend met my. Ek wil so vloeiend as moontlik wees in my verhouding met die Here. En ek preek vandag vir die eerste keer in Afrikaans in 'n baie, baie lang tyd. Want ek kan vir julle in Engels preek en in Frans ook preek, maar vandag is het Afrikaans. Amen. Kom, ons sit net so, dan bid ons saam. Vader, ons dankie vir vanochtend, ons dankie Vader vir dit wat u doen in ons levens. Ons dankie Papa dat ons die voorreg het om u te ken. Om een te kan wees met u en saam met u te kan vloei, het ek kan weet dat ons u kostbare kinders is. Kinders wat nooit begewe, kinders wat nooit verlaat word nie. Maar kinders, Vader, wat die voorreg het om die harp van die hemele in ons harte te dra, sodat ons saam in die ritme van die hemele op aarde kan loop, en Vader, en kan wandel. En ek bid vanochtend, Vader, vir die kinders, en ek bid dat hulle nie my stem sal hoor nie, ek bid dat hulle nie my aanraking sal ervaar nie, ek bid dat hulle my nie sal sien nie, maar dat hulle die hemele sal hoor, dat hulle die aanraking van die hemele sal ervaar, en dat hulle ook die hemele sal sien. En Vader, dat u al die eer en al die heerlikheid en alles, Vader, wat die hemele vir hulle Vader wil gee, Vader, oor hulle sal uitstort vanochtend in Jesus naam. En dat hulle al die eer vir Jesus sal gee, al die eer vir u sal gee, Vader, en sal sien wie God is in hulle lewens. En sal sien dat God ver bo hulle denke kan doen en vermag in hulle lewens as wat hulle self kan verwag. Ek bid en ek vra u, Vader, dat u die atmosfeer sal toesluit in die plek, Vader, in die atmosfeer van 'n ewigheid. Dat hulle werkelijk die ervaring sal hê, dat hulle binnen die troonkamer van God sit. Dat hulle ervaring sal hê, Vader, dat hulle binnen die vier mure van die troonkamer sit, en selfs die gewapper van die engelse vlerke sal ervaar en hoor. Ek dank u vir die gedruis van die ewige rivier, van die ewige lewe, wat in ons harte opspruit en uitvloei, en 'n lewe bring in ons omstandighede, en ook 'n lewe bring in die wêreld en omgewing om ons. Vader, dat ons 'n oplossing sal wees vir die probleme, en nie die probleme sal bespreek nie, maar die probleme sal aanspreek met die lewe en die gesag wat in ons is, in Jesus naam. Ek dank u, Papa, dat u elkeen spesiaal aanraak, en Vader, dat dit 'n omsluiting sal wees, en 'n insluiting sal wees in 'n diens, wat binnen die troonkamer gehou word,
En ik loof en ik prijs u daarvoor. En die kinders van God sê, amen, prijs die Heere. So vanochtend wil ik graag praten net oor die nieuwe. Je weet, die Heere, as een mens na hom kyk, soos ek vroeger gesê het, elke keer wanneer ons na hom kyk, dan sien ons iets niets. En ons kan nooit denken dat ons die Heere nou uitgefigureerd het vir ons levens, en dat ons denkt ons weet precies wat Godse bedoeling is vir ons levens. Nie. Want daar soos ons in die stap met die Heere voortgaan in ons levens, en ons in die reis betrokken is, dan ontvou al hoe meer wat die Heere vir ons levens het. En hoe meer tijd ons met die Heere spandeer, hoe meer begin ons die indrukke van die hemele in ons hart te ervaar. En hoe groter word die indrukke in ons levens. En die indrukke spruit uit, en die indrukke los vingermerke oorals op ons reis. Soos ons mense se levens aanraak. En die Heere se begeerte en die Heere se wil, is dat sy doel vir ons leven na vore kom. En dat ons binnen in die doel functioneer, en die oomblik wat ons binnen in die doel leef, is ons onstopbaar. Ons kan nie gekeer word nie, ons kan nie stilgemaak word nie, en ons sal letterlik die werke van die bose omverwerp. Want die duivelse se plan is om jou stil te kry. Die duivelse plan is om jou te laat focus op die omstandighede. Die duivelse plan, die vyandse plan, is om jou te laat focus op die ekonomie en die nuus en die media. Maar Godse media is die woord van die Heere. En hy is onveranderlik. En elke keer as ek naar die Bybel kyk en ek sien hoe die Heere voorsien het vir mense in droogte. Hoe die Heere een pad gemaakt het en bonatuurlik geassisteer het op sy kinderse reis dier die lewe, is het net ongelooflik wat die Heere vir sy kinders kan doen wat in hom glo. Maar jy sien, die duivel is teen jou geloof. Hy is teen jou, hy wil nie, jy moet glo in die woord nie. Hy wil hê jy moet kyk na die woord as 'n geskiedenisboek of as 'n godsdienstboek, maar die woord is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard, en hy bring verandering en hy werp die gedagtes van negativiteit, die gedagtes van mislukking, werp die woord van die Heere af. En so met ander woorde, die Heere wil hê ons moet kyk na sy woord en sien, maar dis 'n lewende boek hierdie. Hierdie boek lewe. En as 'n mens net kyk in die boek van Openbaring, as 'n mens in die boek van Jesaja, en die boek van Jesegiel, die boek van Jeremia, elke keer as ons kyk na hoe die hemele functioneer, dan sien ons Godse troonkamer, en die boek van Openbaring sê, daar is 10.000 maal 10.000 engele, net in Godse troonkamer. Nou, ek is nie baie wiskundig nie. Maar as ek 'n calculator vat, en ek vat 10.000 maal 10.000, dan beteken dit, daar is 100 miljoen, nee, engele net in die Heere se troonkamer. Net in sy troonkamer. Verskoon my, daar is 55 miljoen mense net in Suid-Afrika. En daar is 100 miljoen engele net in sy troonkamer. Nou, ek het die som gaan maak. As daar 50 miljoen engele agter die Heere se troonkamer is, en 50 miljoen voor sy troon is, voor sy aangesig is, en hulle is net 0,5 meter uit mekaar uit, dan beteken het, dat was my som gewees, dan beteken het, die hemel is ontrent 50 miljoen kilometer, of 25 miljoen, ek nie meer precies my som onthou nie, maar kilometer lang, van die een extremity tot die ander extremity. Hoe groot is ons Heere nie? Nou wil vir julle sê, daar is, engele is groot en hulle het 'n bietjie meer plek as 0,5 meter uit mekaar uit nodig. So hy is seker nog groter as dit. Maar die Heere leef. En die engele van die Heere word vandag in hierdie seisoen, word hulle vrygestel en hulle word versend uit die hemele uit, met boodskappe van die troonkamer van God vir jou lewe. En daar is engele vandag wat ons bedien, wat ons nog nooit bedien het nie. Daar is engele vandag wat in die aards realm inkom, wat nog nooit op die aards realm was nie. Wat die Heere dispatch, wat die Heere sê vir ons in sy boek in Jesaja 43 vers 19, en ek gaan vir julle in die Afrikaans lees, hy sê in vers 18 eers, moenie net aan die vroeëre dinge dink nie. Hy sê, raak ontslaaf van die verlede. Laat die verlede jou inlig, maar moenie toelaat dat die verlede jou vorm vir die toekoms nie.
Hij zei: raak vergeet van die oude manier van dingen doen. Hij zei: vergeet van die van jouw oude gewoontes, vergeet van hoe jij jouw huwelijk gezien hebt gisteren. Hij zei: zien jouw huwelijk hoe hij moet lijken van vandaag af. Hij zei: zien jouw bezigheid hoe hij moet lijken van vandaag af. Hij zei vandaag voor zijn kinders: luister, vergeet van die verleden. Vergeet van die dingen van die verleden. Vergeet van je mislukkings. Vergeet van je tekortkomingen. Vergeet van je omstandigheden. Vergeet van die dingen hoe het lijkt gister. En je verleden is 5 seconden terug. Dat is je verleden. Hij zei: vergeet hoe jij daar voelt. Vergeet van hoe jij daar ervaring gehad het. Want kijk, hij zei voor ons hier zo. En bij die verleden stilstaan. Hij zei: moet ook niet gedaan gaan stilstaan. Nie. Hij zei: moet niet daar een tankje gaan opslaan. Je moet niet daar gaan jezelf stationeren. Hij zei: moet niet daar stilstaan. Ik kan onthou, toen ik net mijn eerste bezigheid begin het, terug in die jaar 2000, formeel begin het. En ik het zo, je weet, ik meen, ik was zo intens. Want je weet, dat is net iets oor een mens. Je wil ons om ons perfect wees. Oké, okay, dis sorry, dis die hemel van met ons rechtig praat hier so vanochtend. En ek onthou, ek het so na die kar toe gestap, en sis was saam met my, en iets in my hart, die Heer het my in my hart gesê, net op die oomblik, hy sê: Didi, jy gaan een klomp hekkies omstamp, terwijl jy oor die hekkies spring op hierdie reis. Maar moet nie gaan stilstaan by die hekkies wat jy omstamp nie. Hardloop aan. Gaan aan, moet niet terugkijken, nie, daar is nog hekkies voor en toe. En als je oorom spring, dan gaan je oorom spring, maar as jy omstamp is het fijn, want ek is groter as jou mislukkings, ek is groter as jou imperfectie, ek is groter as die foute wat je langs die pad maak, ek is nog steeds die God wat voor jou is, en ek ondersteun my bedoelingen vir jou leven. Geniet die reis, moet niet probeer perfect wees nie. Moet niet probeer perfect wees nie. So hy sê so vir ons in vers 19, kijk, ek gaan iets niets doen. Wow! Iets niets. Hy wil vir jou sê, soos ek gesê, die engele wat om die troonkamer van die Here vlieg, nee, die Bijbel sê vir ons, elke keer as hulle na die Here kyk, en hulle doen het al vir die ewigheid verlede, en hulle gaan het vir die ewigheid toekomst doen. Die 100 miljoen engele is bestem vir sy troonkamer, en hulle bly daar. Maar die Bijbel sê vir ons, elke keer wanneer hulle na die Here kyk, sê hulle: waa! Heilig, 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 is God almachtig. Want hulle sien elke keer iets niets. Toe die Heere vir Israel uit Egypte uitgeleid het, het hy nog nooit die Rooi See oopgemaak voor dit nie. Dit was een nieuwe ding. Toe die Heere Israel met kwartels gevoer het, en met manna gevoer het in die woestijn, dit het nog nooit gebeur nie. Dit was iets niets wat hy gedoen het. Toe die Heere die Israëlieten dier die Jordaan gevat het en toegelaten dat die Jordaan opvloed, zodat die Israëlieten droog oor die Jordaan binnen die beloofde land kon instap, het die Heere dit nog nooit gedoen nie. So ek wil vandag vir jou sê, daar is iets niets wat die Heere wil doen in jou leven, wat hy nog nooit gedoen het nie. Hy is die God van die nieuwe, hy is die God van die deurbraak, hy is die God wat die dinge kan omdraai vir een mens. Hy is die God van oorvloed. Hy sal in die omstandighede, die gevalle nooit verander nie, want hy is die God van lewe. En hy sê hierso, dit staan op die punt om te gebeur. Maar ek hou daarvan hoe die skrif begin, en vooral in die Engels sê, be alert. En in Afrikaans sê, kyk, kyk. So met antwoorde die Heere sê, jy weet, toe ek my lisensie gedoen het, my bestuurslisensie, toe ek 18 jaar oud was, en die dame wat my gevat het vir my toets, het sy gesê, my vorige een het ek nou net gefail. Hy kon nie, hy het dit nie gemaakt nie. Toe vraag ek vir, hoekom, wat het hy gedoen? Toe sê sy, hy het gekyk, maar hy het nie gesien nie. En baie keer kan ons kyk, maar ons sien nie. En die Heere sê, jy weet, hy sê, kyk, hy sê, wees alert, wees paraat, verwag om iets te sien. Want ek gaan iets niets doen. Hy sê, dit is op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien.
Met andere woorden, die Heere sê, daar is dinge bezig om in jou hart te vorm. En hoe meer je in mij druk, hoe groter gaan je die prentjie zien. Die prentjie gaan al hoe duideliker vir jou word. Maar moet mij niet los nie. Moet niet los om in te druk nie. Moet niet jou passie verloor nie. Moet niet dit wat die fontein binnen in jou toemaak. Je weet, moet niet toelaat dat het toegemaakt wordt. Je moet toelaat dat alles afgetrek wordt, zodat die fontein kan uitspreid in een werkelijke lewe, een rivier van lewe veroorzaak in jou lewe. Hij sê, julle kan dit al zien. Ik maak in die woestijn een pad. Wauw. Hij praat hier met Israël en hij sê, ik ken je omstandigheden, dit lijkt slecht. Ik weet hoe dit lijkt daar buiten. Hij sê, ik weet wat is jou uitdagings. Ik weet wat jy in die gezicht staat. Hij sê, al is dit een woestijn, ik zal een pad maken in die woestijn. Want ek is groter as jou woestijn. Ek is die skepper van die woestijn. En die woestijn is nie groter as ek nie. En jy is in een verbond met my. En omdat jy in een verbond is met my, sal ek een pad maak in die woestijn vir jou. En ek sal vir jou voorsien in die woestijn. Hy sê, ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. En vanochtend wil ek vir jou sê, as daar droë deel in jou lewe is, dan bid ek dat die fontein oopgemaak word. Want God is een fontein van leven. En als daar niet leven in je omgeving is, niet betekenen dat God wil jij moet leven brengen. Want jij is die tempel van die Heilige Geest. Jij is die tempel van die Heilige Geest individueel en ons is die tempel van die Heilige Geest coöperatief. En so met andere woorden, verwacht dat die vijand tegen jou gaan komen, zodat jij niet dat leven spreekt mee. Zodat jij misschien eenvormig wil worden met die rest. Maar die Heere sê, ja, ek het jou niet geroep vir eenvormigheid nie. Ek het jou nie geroep om in te pas nie. Ek het jou geroep om uit te staan. Want ek behoort. Ek is nie geroep om in te pas nie. Ek is geroep om te behoort. En ek behoort aan die Here. So die Here doen iets niets. En in vandag wat ons vandag sien in ons wêreld by die Here doen nie iets nie. Iets wat hy in 1950 gedoen het nie. Ag, baie dankie. Die Here seën jou. Die Heere doen nie iets wat hy in 1950 gedoen het nie. Die Heere doen iets niets. En vandag sien ons een reset. Ons sien dat die Heere dinge van vooraf begin. En dit is heeltemal skriftuurlik. As die Heere iets bou in ons leven en het werk nie uit soos hy dit bedoel het nie, dan gaan hy van vooraf begin. Want hy ondersteun sy bedoeling vir jou leven, want hy het 'n boek oor jou leven geskryf. Hy het 'n boek oor my leven geskryf. En al die details van my leven is in hy boek geskrywe. En ek sien vandag die engele in die hemele, in die biblioteek van die hemele. Daai boeke van die rakke afval. En nuwe boeke word oopgemaak wat nog nooit oopgemaak was nie. En daar is boeke wat vir ewigheid verlede in daai biblioteek lê. Wat engele nie eens weet wat daar aan gestaan het nie, en die Here sê, haal die stof van die boeke af, en hy is besig om hulle oop te maak. En een van die boeke is, jy sal groter dinge doen, as wat ek gedoen het. En die Jesus, toe hy die stelling gemaakt het, in Johannes hoofstuk 16, het hy nie die stelling gemaakt vir die vijfvoudige bediening nie. Hy het die stelling gemaakt vir al die heiliges op aarde. Want ons wil graag hê die pastoor moet alles doen. Die pastoor moet vir al die siekes bid. Die pastoor moet by al die families uitkom wat familieprobleme het. Maar die Here sê nie, ek het die antwoord in al my heiliges gesit. En die vijfvoudige bediening is daar om te aktiveer, die vijfvoudige bediening is daar om te leer, maar die vijfvoudige bediening is net soos wat hulle in die wonderwerk en die kragte van die Here kan beweeg, kan al die heiliges daarin beweeg. En een van die boeke wat oopgemaak word in die hemele vandag, is die boek van groter werke. En ek wil vandag vir jou sê, ek is deel daarvan. Jy is deel daarvan. En ek verwag Godse grootste wonderwerke op hierdie aarde in hierdie seisoen, want ons is in 2020 en is Godse tyd. Dis nie die vyandse tyd nie, dis Godse tyd.
Dit is nie COVID-19 se tyd nie, dis God se tyd. En dis God se tyd in my gesin. Dis God se tyd in my lewe. Dis God se tyd in my besigheid. Dis die Here se tyd in my gesin. Dis die Here se tyd op hierdie nasie. Hierdie nasie, die duisternis sal nie reg kry wat hy beplan nie, maar dit sal omvergewerp word deur God se krag. Want die Here sê as daar net een regverdige in daardie nasie is, sal ek vir daardie nasie opstaan. En die Here sal die nasies omverwerp en dit is wat die Here nou vandag doen. Die Here is besig om te skud. Die Here is besig om sy skepping te skud. Die Here is besig om bedieninge te skud. Die Here is besig om harte te skud. Hoekom is hy besig om hulle te skud? Omdat die Here sy bedoeling wil loskud in my lewe. Hy wil sy bedoeling loskud in jou lewe. En hy sê dit is tyd om in te tap in jou erfenis wat jy het in my. Want die Here sê ek is besig om in te tap in jou in die erfenis wat ek het in jou. En ek sit 'n demand. Ek sit 'n demand op daai erfenis wat ek in jou het vir hierdie aarde en ek wil hê jy moet opstaan in Marble Hall. Ek wil hê jy moet opstaan in hierdie vallei. Ek wil hê jy moet opstaan in jou besigheid en ek wil hê jy moet sien dat ek jou verder kan vat as net jou omgewing. Ek wil hê jy moet sien dat dit wat in jou is, is groter as hierdie omgewing. Dit wat in jou is, is groter as Suid-Afrika. Dit wat in jou is, is groter as wat die aarde selfs kan hanteer, want die God van heerlikheid is in jou. Dis wat die woord sê. Nou as jy gaan kyk na die woord, so die Here reset. Hy is besig om alles, jy weet, hy sê vir Jeremia, gaan af na die pottebakker toe. Gaan kyk hoe werk die pottebakker met die klei. Jeremia gaan af in Jeremia 18, en hy kyk na die pottebakker werk met die klei. En skielik hierdie pottebakker, hy het hierdie klei in sy hande, maar die klei werk nie uit soos hy beplan het nie, want hy is besig om die pot te vorm. En hy besluit, oké, hierdie ding werk nie uit soos ek gedink het nie. En wat doen hy met die klei? Vir die hele pot, die hele klei, en hy sê, boom, druk hom plat. En hy begin wragtig van vooraf. Is 'n reset. Hy haal nie sy hande van die klei af nie. En baie keer gaan ons deur die lewe, en ons voel die Here is besig om iets te vorm in my lewe, maar daar gebeur iets. En boom, die Here begin weer van vooraf. Maar prys die Here, hy haal nooit sy hande van ons af nie. Sy hande bly op ons, sy vingerafdrukke bly op ons, en solank hy net op ons bly, en solank hy net by ons bly, en solank hy net in ons bly, en solank sy lewe net in ons lewe is, is daar altyd hoop. Daar is altyd oorwinning. Daar is altyd deurbraak, daar is altyd opstanding, daar is altyd aktivering van sy bedoelinge in ons lewe. Soos 'n reset. Dis 'n reset in ons waardes. Daar is 'n reset in ons geloofstelsel, as dit jy het so kan stel. Belief systems. Ons kan nie verwag om elke Sondag kerk toe te gaan en te dink dit gaan dieselfde bly nie. Want ek wil vandag vir jou sê, die hemele laat 'n sekere klank vry. En die hemele is besig om te praat met sy kinders. En die duiwel maak geraas. En so die duiwel wil nie hê die kinders van die Here moet intap in die hemele en die klank hoor nie, want hy weet die oomblik wat hulle die klank hoor, en dat hy weet die oomblik wat ons in die bedoelinge van God opstaan, kan hy ons nie keer nie. Ons is 'n onkeerbare Weermag, ons is 'n onkeerbare krygsman en 'n krygsvrou in die weermag van in die leer van die Here. En hy weet hy sal ons nie kan keer nie. So met ander woorde, die Here is besig om ons te skud. Hy is besig om regerings te skud. Besighede te skud. Hy is besig om jou verwagtinge te skud. Hy doen dit met my, hoekom sal hy dit nie met jou doen nie? Hy doen dit nie net met die vyfvoudige bediening nie, hy doen dit met ons elkeen. En hy doen dit nie net met sy liggaam nie, hy doen dit met die wêreld. So hy is besig om individuele lewens, om families, gesinne, besighede, bedieninge, nasies, kulture selfs
te skud. En elke van ons zal een wildernis ervaar. Elke van ons zal voelen ons is in een woestijn. Baie keer wanneer ons in die seisoen is. Baie keer voel maar, jee, waar gaan my hulp vandaan kom? Hoe gaan ek die hierdie omstandighede myself bestuur? Waar is my GPS? Die Heere is jou GPS. In hierdie omstandighede kan net die Heere jou GPS wees. Net hy kan vir jou die, jou positie gee waar jy nou is, en waar jy na jou vat. En dis precies wat die Heere vandag doen. Hy sê, ek moet alles in jou loskit, zodat hy rivier van die eeuwige lewe wat in jou is, kan begin borrel. En hy moet gedruis maak. Hy moet geraas maak. Hy moet gehoor word. En dan moet hy ook gesien word. En dan moet hy ook gevoel word. En as jy kyk wat Jesus praat in Johannes hoofstuk 7, hy kom ons by die vrou van in Samaria wat, het was nie by die ene nie, maar hy praat daar in Johannes hoofstuk 7, hy praat daar in Johannes hoofstuk 7 vers 38, hy sê, uit jou binnenste uit, sal het wees soos een rivier wat uit jou uitstroom. En die Heere sê, jy is die bron van lewe in jou wereld. Dis wat die Heere sê. Omal van ons staan en wacht, en wanneer kom hier die rivier voorbij Marble Hall? En wonder, wanneer gaan hier begin voorbij vloei? Dis nie wat die Heere sê nie, die Heere sê, moet nie vir my wacht nie, ek wacht vir jou. En die Bijbel sê vir ons, dat ons nieuwe leven is, is in Christus, in die gesalfde een, in die gesalfde een, en in sy salving, in Christus. En die Heilige Gees, het een definitieve vloei vir jou leven. Die Heilige Gees het die nieuwe lewe in hom vir jou. En waar is die Heilige Gees? Hy is in jou. Jy is die tempel van die Heilige Gees. Met ander woorde, jy is eindelijk Godse adres op aarde. Jy is letterlijk die Heerese adres op aarde. Met ander woorde, die Heere sê, as iemand in jou woongebied een antwoord nodig het, moet hulle na jou toe kom, want my antwoorde is in jou vir die probleme. My antwoord is in jou vir bevryding. My antwoord is in jou vir die siekte. My antwoord is in jou vir deurbraak. My antwoord is in jou vir strategie. My antwoord is in jou vir die plan wat jou besigheid nodig het. My antwoord is in jou. Vir ek sal een pad maak waar daar nie een pad is nie. En ek sal het deur jou maak. En so met ander woorde, die Heere, sy heerlikheid op aarde is besig om te vermeerder. En as jy kyk na die woord van die Heere in 2 Korintiërs 3 vers 18, sê die Bybel vir ons, dat hy ons wil vat van heerlikheid tot heerlikheid, van krag tot krag. Die Heere sê, ek wil hê, jy moet groei in my krag. Hy wil hê, ek wil hê, jy moet groei in my denke. En wat beteken die woord heerlikheid? Die woord heerlikheid in die Hebreërs is kabot. En in die Grieks beteken heerlikheid, glory, beteken doxa. En as jy gaan letterlijk kyk wat heerlikheid beteken, dit beteken Godse opinie oor dinge. Godse gedagtes oor dinge, Godse strategie oor die dinge, Godse beplanning oor dinge, Godse redding oor sake, sê Godse gedagtes in jou wereld, dit is wat het beteken. En die Heere sê, ek wil hê, jy moet groei van heerlikheid tot heerlikheid, met ander woorde, ek wil hê, jy moet groei in my openbaring oor sake, ek wil hê, jy moet groei in my strategie oor die dinge in jou leven. Ek wil hê jy moet groei oor my denke in jou leven oor dinge, oor my opinie oor dinge in die leven, oor my oplossings oor dinge in die leven. Nie die oplossings en die opinies van ander nie, maar die oplossings en die opinie wat die hemel sê oor jou leven. So God is in glory shedding, hy is bezig om sy heerlikheid te vermeerder in ons leven. En ek wil intap daar. So die Bybel sê, as jy mooi kyk,
2 Korintiërs 3 vers 18, ek gaan vir julle die Engels lees, hy sê, but we all, with unveiled face, beholding as in the mirror, the glory of the Lord, are being transformed into the same image, from glory to glory, just as from the Lord, the Spirit. In Afrikaans, kom ek lees om vir jou in Afrikaans. Wie van julle het om nodig in Afrikaans? Luister wat sê in Afrikaans. Hy sê, die Here beteken hier die Gees. En waar is die Gees? Hy is in ons. Hy sê, en waar die Gees van die Here is, is daar vryheid. Hoeveel mense is vandag nie in die tronk van vrees nie? Hoeveel mense is nie vandag gebind in sy eie tekortkomende gedagtes nie? Die hemel praat op 'n ander manier hier agter my. Ons allemaal weerspieel die heerlijkheid van die Here, ons allemaal. Hy sê nie hier die vijfvoudige bediening nie. Hy sê ons allemaal weerspieel die heerlijkheid van die Here, want die sluier is van ons gezicht af weggeneem. Die sluier, so met andere woorden, wat is die vijand se plan? Is om een sluier oor ons oor te hê, om ons te verblind, om nie die goedheid van God te sien nie, om nie die kracht van die Here te sien nie, om nie die vloei van die Heilige Gees in ons leven te herken en daarin saam deel te neem en onszelf in oorgawe daarin los te laat nie. Want die sluier is van ons gezicht al weggeneem, ons wordt al meer verander om aan die beeld van Christus gelijk te worden. Wow. En weer eens, okay, dan gaan ek net gauw hier klaar maak, die heerlijkheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Okay. Dit doen die Here wat die Gees is. Nou, die Here het met my oor hierdie skrif gepraat, so duidelik, 5-6 weke terug, in die harkie van die lockdown. Toe sê die Here vir my, Didi, ek staan op, daai oggend, ek word wakker, dit was eintlik in die oomblik wat ek wakker geword het. Praat die Here met my en hy sê vir my, stop being in glory shedding mode. I need you to be in glory developing mode. Jy sien die oomblik wat jy intap in wat die media sê, en meer begin glo in wat die media sê, en meer begin glo in wat die mense wat baie slim is, oor die ekonomie sê, en meer op daai goed begin fokus, en meer fokus op jou probleme en jou omstandighede, en ek weet hulle is alles waar, ek weet die goed is daar, maar dit is feite, maar die waarheid is sterker as jou feite. Die waarheid gaan jou feite omverwerp, as jy meer glo in die waarheid wie een persoon is, en sy naam is Jesus Christus. En die Here sê vir my, stop being in glory shedding mode, I need you to be in glory developing mode. En die Here is besig om sy kinders uit die pause stasie uit te haal. Moenie jou lewe op pause sit, haal jou lewe van pause af, en sê, weet jy wat, my omstandighede sal vandag oplei, met dit wat die Here van my lewe sê. Ek sal vandag net gehoorsaam wees in die klein goeikies, en begin intap met wat die vloei van die Gees van die Here in my lewe is. En ek sal my fontein oopmaak, en al die opdrifsels wat boop die fontein lê, wat hom probeer verstop het, ek gaan fokus nie op my omstandighede nie, ek gaan fokus op wat die Here sê, en die fontein sal so sterk word, dat die opdrifsels moet pad gee. En dan gaan die rivier begin vloei. En soos die rivier begin vloei, gaan hy begin lewe veroorsaak, want dit is wat die rivier doen, hy bring lewe. Want is by die rivier se oevers, waar die goed groei, waar jy die mooiste bome kry, waar jy die voeltjies hoor sing, waar jy die diere kry wat water drink, waar jy mense kry wat begin stede bou. En die Here sê, ek wil 'n rivier veroorsaak in jou lewe. Ek wil jy met die bron van lewe wees.
En al hoe ons dit gaan regkry, is wanneer ons ons geloof sterker maak in wat die Here sê, as wat die wereld sê. Dis al. Dis al hoe ons dit gaan regkry. En ons is in een verbond met God. Weet jy, dis een paar weke terug, nee, ek weet nie van julle, wie van julle het al my broadcast gesien, Awakening True Image and Likeness? Wie van julle het dit al gesien? Nog nooit nie. Jochie, 4 weke terug het ek begin met die broadcast. Weet julle hoe dit begin? Want toe ek hierdie skrifte begin intap, jy sien, ons moet nie een krisis mors nie. Ons is allemaal, ons is, baie van ons is in een krisis, baie mense maak geld, en baie mense kry, jy weet, dis die teenoorgestelde, dis vir die devastating, en baie industrie het regtig groot uitdagings, vooral die toerisme industrie, en baie ander industrie. Maar nog steeds sal die Here vir jou een pad maak, hy sal vir jou strategie gee, hy sal vir jou oplossing bring, hy sal vir jou kreativiteit gee. En ek bid en ek vraag vir die Here, en die Here het ons regtig, ek het ook toe ons in die lockdown gaan het gedink, hoe gaan ons besigheid dit maak? Ons besigheid het letterlijk in die eerste 2 weke van die lockdown, was ons al klaar 600% voor ons forecast, vir die maand van April. Maar die Here het my gepraat net voor die lockdown, hy het my gesê wat ek moet doen. En dis precies wat die Here wil hê, hy wil betrokken wees in jou leven, maar ons moet hom toelaat. Ons moet, en hoe gaan ons hom toelaat? Deur oor te gee. Deur ons leven van oor te gee, nie ons wil nie, ons leven van oor te gee. Nie ons wil te wil volg nie. En ek vraag vir die Here, Here, wys vir my, dan moet jy mooi verstaan, ons is mos, ons sit hier so en ons kan mekaar sien. Jou lichaam wat ek voor my sien, is nie jy. Dis die huis waarin jy bly. Jy is een gees. Jy het een siel in jy lewe en een lichaam. Die rede kom jy op aarde is omdat jou lichaam vir jou die gesag gee om jy te wees. As jou lichaam sterf, jou hart op jou klop, verlaat jou gees hierdie lichaam, en hy gaan vir ewig bly voortleef. In die hemel, as jy Jesus, as jy persoonlijke God en saligmaker aangeneem het en om dien, of in die hel vir mense wat om jy ken. Maar hy gaan vir altyd en ewig bly voortleef. En die Bybel sê vir ons, in Hebreërs hoofstuk 13 vers, ek dink is Hebreërs hoofstuk 13, en ek dink is hier by vers 14, 15, 13, 14 en 15, sê die Bybel vir ons dat die volwassenes diegene is wat sy geestelike sintuie beoefen in die gees. Volwassen christene is mense wat hulle geestelike sintuie beoefen. Nou jy is connected met die natuurlike om jou deur jou 5 sintuie. Sig, gehoor, jy kan proe, jy kan voel, jou 5 sintuie. Maar is dieselfde in die gees. In die gees het jy een geestelike oog. Die Bybel sê vir ons in die Efesiërs hoofstuk 1 vers 18, maak die oog van my hart oop, Here, dat ek kan sien. So ons kan sien in die gees. Ons kan hoor in die gees. Ons kan ruik in die gees. Dis nie snaaks nie, dis waar, dit staan in die Bybel. So met ander woorde, die Here sê, ons moet ons geestelike sintuie beoefen. En ons moet hoor wat die hemele sê, want jou geestelike ervarings, dit is die belangrikste ervarings. En ek sit daar so en ek vraag vir die Here, Here, wys vir my engele, wys my wat om my aangaan in die gees. En vir 'n oomblik maak my geestelike oë oop en ek sien my engele om my. En ek sien engele wat aktief betrokke is, en ek sien engele wat werk, en ek sien engele wat met mekaar praat, en jy kan sien hulle is besig. Maar ek sien 3 spesifieke engele wat rond sit in my kamer. En hulle lyk heel te vervelig. Hulle wag. En ek kon sien, hulle wag. Hulle is heel vervelig. En ek vraag vir die Here, Here, hoekom wag hulle? Wat gaan aan? Hoekom is hulle so vervelig? Toe sê hy vir my, Didi, is omdat ek vir jou gesê het om sekere dinge te doen wat jy nou nog nie doen nie. En omdat jy het nie doen nie, hulle is daarom die bedoeling van my gees in jou lewe te ondersteun. En omdat jy het nie doen nie, het hulle niks om te doen. En ek sê vir die Here, okay Here, en toe begin die Here vir my wys wat ek moet doen. En een van hierdie goed was die broadcast gewees. En ek begin toe die broadcast, ek wil vir jou sê,
4 weken terug, na die eerste broadcast, toe dacht ik, ek mis die Here heeltemal. Dit was hel. Want ek hou nie daarvan om alleen in my studeerkamer te sitten en met de camera te praten. En niemand sê vir my amen nie. En ek kan niemand sy gezicht sien nie. En nou sê die Here vir my, maar ek wil hê jy moet my jou geloof uitsit en profiteer oor mense se lewens, want die mense moet geactiveer word, dat hulle in die nuwe intap. En ek sê vir die Here, oké, ek sal glo daaraan. Ek sal glo. Die tweede een kom ek dog, o, dis erger as die eerste een. Maar ek bly glo. Hier by die derde, vierde een kom het los. En weet jy wat die Here raak mense aan oor daai broadcast, man? Daar is mense wat vir my getuienisse stuur, waar die Heilige Geest mense man, het hulle omgeslaan in hulle kamer, in hulle sitkamers, dat hulle vir 'n uur onder die Gees geval het. Maar besighede wat omgeswaai word, mense wat weer hulle doel sien vir die lewe, mense wat sê, hoor hier, so my omstandighede was so, maar die Here het so in my lewe gekom met die woord wat jy gebring het, waar ek oor mense persoonlik profeteer oor daai broadcast, honderde duisende mense sien my. Maar ek laat toe dat die Here sy gang laat gaan en mense word, sy lewens word verander en getransformeer. Wat veroorsaak ek? Ek veroorsaak dat die lewe van God se rivier in my begin vloei. En dat dit bring lewe. Dit bring verlossing. Dit bring deurbraak. Maar weet jy, die nuwe beteken niet. Dit beteken nie iets wat oud is, wat reggemaak word. Dis heeltemal iets niets. En so die Here sê, al is dit vreemd, en dis wat hy vir my gesê het, hy sê, die wees eerder een amateur in die nieuwe, as een professioneel in die ouwe. Want andersins gaan jy in jou verlede bly. Ek wil vandag vir jou sê, jylle sit hier so en ek sien jylle, die Here wys jylle vir my. Julle weet en het draai in julle harte dat die Here julle in die nieuwe wil invat. Julle ruik het, julle voel dit. En baie van julle voel soos 'n ou boom wat afgesny is. Die boek van Job sê vir ons, al is jy afgesny. Al het die storm so hard in jou gekom en jou afgebreek, maar net selfs met die reek van vars water sal jy weer begin spruit. En jy sal weer begin groei. En jy sal weer begin so groot word, dat jy skare weer vir ander kan gee, en mense van jou vrug kan kom geniet. En dis precies wat die Here in jou leven wil doen. So al voel jy soos 'n amateur in die nieuwe, gaan daarvoor. Want die Here wil dit groot maak, en hy wil dit sterk maak, en hy wil vir jou die oorwinning gee. Hy wil vir jou die voorspoed in jou leven bring. So die Here is definitief in glory increasing mode in jou leven. Hy wil vermeerder wat jy nou ervaar. En laat toe dat hy lewe borrel, gaan in die vloei wat binnen in jou is. Laat toe dat hy fontein oopmaak, maar hoe krijg ek het recht hierdie? Gee oor. Surrender. Ons kan nie contain wat die Here wil uitstort nie. Al wat ons kan doen is ons om te surrender. Here, laat toe, gaan. Laat u weer plaasvind. Amen. En ek denk, ek wil nou eers hier stop, want ek wil oor so 2-3 mense bedien. Is dit reg so? Het julle iets geleer? Ek het letterlik 1%, ek wil eindelijk nog praat oor kwetsbaarheid. Ek wil praat oor, watch wat jy sê, want jy is 'n gees. Jy kan nie vanavond mis nie. Ek gaan vanavond vir jou getuienis met jou deel wat jy in jou lewe nog nie het gehoor. Wat nou onlangs met my en my vrou gebeur het. Ek het my COVID-19 verlede jaar gehad. Met ander woorde my hel en my uitdagings het ek laas jaar gehad. As jy dit wil hoor, is 'n persoonlike getuienis. Ek glo nie as ek sal dit, ek dink nie ek sal dit ooit op broadcasting kan deel nie. Maar ons moet oppas wat ons sê, want ons sal die vrug van ons mond eet. En sien, die Here sê ook, bewaar jou hart. Here is alles wat bewaar moet word. Hy sê, beskerm jou hart. Maar word die Here sê, jy hoef nie enig iets anders te beskerm, behalwe jou hart, jou gees. Dit is my verantwoordelikheid. Jy hoef nie jou posisie te beskerm nie. Jy hoef nie jou velkleer te beskerm nie. Hallo?
Je hoeft niet op. Je hoeft niks te beschermen. Dit is niet mijn verantwoordelijkheid. Nie. Ek kan nie om verskoning vra omdat ek wit is nie. En ek gaan ook nie om verskoning vra as ek swart is nie. Want die Heer het my gemaak soos ek is. Hierdie is hoe ek is. Ok? My verantwoordelikheid is my hart. Nee, dit is my verantwoordelikheid. Want hoe gesonder my hart, hoe gesonder my lewe. En die Heer het my nie geroep om jou hart te beskerm nie. Die Heer het my nie geroep daarvoor nie. So as ek iets gesê het wat jou aanstoot gee, moet jy dan naar my toe kom en sê, hoor, so, okay, maar dit het gebeur, so praat jy met my daar oor en kry jou hart reg, teenoor my. Ek is nie geroep om jou hart te beskerm. Ek wil vir jou sê, die Heer het jou nie geroep om die hart te beskerm van jou leierskap nie. Die Heer het jou geroep om jou hart te beskerm en op die Heer te vertrou vir die deurbrake wat jy ervaar en jy voel jy nodig het vir jou lewe. Jy kan niks ryp druk nie. Jy kan niks vinniger maak nie. Jy kan net op die Here vertrou om dinge te laat plaasvind. En al wat jy doen is om jou hart te bewaar. Wat beteken daai woord bewaar? Daai woord bewaar beteken watch waartoe jy jou hart na buig. Dis wat dit beteken. So waarna buig jy jou hart in die lewe? Buig jy jou hart naar die omstandighede of buig jy jou hart naar die woord? En hoe stop die duivel die vloei van die Heilige Gees in ons leven? Hoe stop hy dit? Hy wil hê jy moet goeders optel. Hy wil hê jy moet aanstoot om vergifnis. Hy wil hê jy moet oordeel optel. Die Heer het jou nie geroep om dit te doen. Hy het gesê, bewaar jou hart. Want wat vir jou belangrijk is, is om in die vloei van jou leven, wat ek vir jou leven het, te bly. Die Heilige Geest vloeit.